Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Vir meer as 3 jaar het Jesus saam met die disippels gewandel. Terwyl hy geweet het dat van hulle hom sou verraai en dat baie dit wat hy sou doen, sou bevraagteken. Hoe het hy dit reg gekry om so toegewyd te bly aan sy disippels, ten spyte van al die foute wat hulle gemaak het? Die antwoord is, Jesus het nie die disippels gemeet aan hulle voorkoms, IQ, talent, besittings of persoonlikheid nie. Nee, hy het hulle gemeet aan hulle potensiaal, aan dit wat hulle kon wees. En op die einde van die dag het hulle verander en aan Jesus se verwagtinge voldoen. Hebreërs 6 vers 1 sê, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan. God het in elkeen van ons potensiaal gesit. Maar om potensiaal te hê, beteken nie noodwendig dat jy outomaties gaan bereik wat jy moet bereik nie. Nee, dit beteken net dat ons kan bereik wat ons moet bereik, as ons die regte bestanddele byvoeg. As ek byvoorbeeld 'n koekmengsel in my spens het, het ek die potensiaal om 'n koek te kan hê. Maar net omdat daardie koekmengsel in my spens is, waarborg dit nie dat ek 'n koek gaan hê nie. Daar is 'n paar dinge wat ek moet doen om dit van 'n mengsel in die spens tot 'n koek op die tafel te kry. Net so is dit ook in ons lewens. Baie mense mors vandag die potensiaal wat God in hulle gesit het, omdat hulle dit nie ontwikkel nie. In plaas daarvan om dit te ontwikkel wat God in hulle gesit het, bekommer hulle hulle eerder oor wat hulle nie het nie. Hulle kan iets groots met hulle lewens doen, maar hulle laat die geleentheid by hulle verbygaan. Besef vandag dat jy 'n groot verskil in die wêreld kan maak as jy dit sal ontwikkel wat jy het. Maar dit vat tyd, vasberadenheid en harde werk om potensiaal in 'n resultaat te ontwikkel. Die feit is, 'n mens sal nooit werklik vervuld wees totdat jy word wie God oorspronklik vir jou bedoel het om te wees nie. Here, dankie vir die potensiaal wat U in my gesit het. Help my om te doen wat ek kan doen en om U te vertrou om te doen wat net U kan doen, sodat ek kan groei tot die persoon wat U my gemaak het om te wees. In Jesus naam bid ek dit.